Jy is nog nie op dieselfde vlak as ek nie. Ek is daar so, wat soek hom op dan. Die Here het opgestaan, broers en susters. Halleluja. Dit is al wat ons vanoggend kan sê. Ek het vanoggend 5 uur gespring en op. En die feit dat ek 5 uur opgespring het, was 'n wete vir my dat die Here opgestaan het. En ek wou daai ervaring hê. Ek kon nie gewag het dat die dag moes aanbreek, dat ek net weer kan daai gevoel kry. Voel u ook so? As jy 'n trouwerige gevoel, as jy 'n dooierige gevoel, as 'n gevoel wat ek soos altyd sê, wat smaak ek moet uitspreek. Ek het amper daai die deur oopgemaak en net so by huis aangekom. Daar net hy gevoel kan indrink as ek dit so kan stel. Vers 7 van die gesang wat ons net ook gesing het sê, liefde wat in doodse duister, nog my troos is en my staf. Liefde wat tot hemels luister, my sal opwek uit die graf. En ons kan nie anders as om saam te sing, liefde dankbaar van ek bly. Ek dink ons kan anders sê. Nou geliefdes in die Here, wat het ons Vrydag herdenk? Vrydag is troosel. Wat het ons Vrydag herdenk? Die kruisiging van Jesus Christus. Waar hy gesterf het vir ek en u sondes op die heuwel van Golgotha. Die plek wat ook bekend was as die plek van die kopbeen, of iets soos daai. En Suster Louisa nou die Vrydag so mooi gesê wat die rede was. Want daar was net kopbeen soos die mense reeds al gekruisig daar was. Maar ek wil vir u vanoggend sê, maar Jesus was nie die eerste en die laaste wat so gesterf het. U verstaan dit? Daar was mense wat voor hom op 'n kruis gesterf het, op dieselfde plek, en so my kopbeen is ook gelê. Daar is mense wat na hom aan die kruis gesterf het. Maar wat hierdie Here so anders maak, is die rede hoekom ons vandag herdenk. Maar ek weet, as ek nou moet uitgaan in die straat en ek wil verkondig dit, dan sal mense vir my sê, maar daar was mense volgens die Bybel wat weer opgestaan het, of wat weer opgewek is. Dat is maar so. Die Bybel vertel vir ons van bijvoorbeeld die dogtertjie van Jairus, die seun van die weduwee, om net voorbeelde te doen. Maar weet jy wat maak die Here so anders, is dat daai mense het weer gesterf, maar wanneer hierdie Here wat ons dien opgestaan het, dan het hy vir altyd opgestaan. Hy het die dood oorwin. Daar was nie weer 'n graf vir hom nie. Daai graf se deur of sy klip was vir eens en vir altyd oopgemaak. Dit is wat hierdie dag so besonder maak. Ons dien 'n God by mense wat die dood oorwin het. Hoe voel jy daaroor? Moet ek weer sê? Ons dien 'n God, 'n Here wat die dood oorwin het. Hoe voel dit? Smaak vir my die om die kerk. Om die kerk draf. Maar en daarom kan ons vanoggend sê, hy leef. Hy het die dood ewig oorwin. Hy leef tot in ewigheid. Hy het opgestaan. Halleluja. Dit is wat ons harte vanoggend behoort uit te skryf. Geliefdes in die Here, liewe broers en liewe susters, ek het afgelope tyd met 3 tekste gesit en ek het gesê, Here, gee vir my iets wat ek vanoggend vir hierdie mense kan sê. Want soos u weet, as 'n mens met die woord van die Here loop sit, jy verstaan hom nie. Baie keer wil jy interpreteer soos jy dit wil hê. Maar ons moet in hierdie tyd moet ons, ek sal amper sê, 'n houers wees. Wat oop is, houers wat leeg is, soos hierdie graf waar Jesus begrawe was, dat dit so stel. So moet ons oop wees om die woord van die Here te kan ontvang. So dit wat ek vanoggend vir u aan u wil deurgee, is wat die Here op my hart gelê het. Ek het eers 'n ander boodskap gehad. Kom ek sê wat vir u so. Wat ek klaar gemaak het. Maar gister namiddag toe is dit asof die Here vir my sê, maar hierdie is nie wat ek wil hê jy moet sê
kan jy sê, maar ek wil net wat die sê. En ek kom vanmôre met die wat die Here wil hê, jy moet hoor. Nou liewe broers en liewe susters, die teks begin weer vir ons te vertel dat 3 vroue die Sondagoggend na die kruisiging van Jesus Christus na die graf toe gegaan het. Hoekom? Om die liggaam te gaan balsem. Sê hierdie Bybel wat ek net nou gelees, daai Bybel sê so en my Bybel sê so. Maar as 'n mens kyk na die ou Griekse vertaling, dan sê die ou Griekse vertaling, die eerste Bybel, dan sê dit hulle het gegaan om die liggaam te gaan salf. En daar's 'n bietjie 'n verskil tussen salf en balsem. Nou, wat ek vir julle wil sê is, die skrywer van die evangelie van Markus, volgens Markus, noem hierdie 3 vroue op hulle name. So hy sê, dit was Maria Magdalena, Maria, die ma van Jakobus en Salome. Hy noem hulle op hulle name. Die skrywer van die evangelie Markus noem ook dat hierdie einste vroue by die kruisiging van Jesus was. Hulle was daar. Maar as jy teruggaan en jy kyk in Markus, dan sê dit ook vir ons dat hierdie vroue, hierdie 3 einste vroue was ook by die begrafnis van Jesus. En ek wil vir jy so sê, jy gaan kyk in Markus, ek dink by die begrafnis was dit net die 2 Maria's, maar ek dink amper wat Markus wil vir ons sê is dat hierdie vroue was deurlopend daar gewees. Hierdie vroue was altyd daar gewees. En in daai tyd, kom ek sê vir julle, in daai tyd was dit so gewees dat vroue het nie in werklikheid 'n stem gehad nie. Maar wat bedoel ek as ek dit so sê? As jy byvoorbeeld kyk na kerkdienste, vroue mag nie gepraat het tydens kerkdienste nie. Vroue moes stil gebly het dat die mans die leiding moes geneem het. Hulle was nie waardig geag nie. Dit is wat die woord van die Here vir ons leer. Maar die vraag wat by my opgekom het en waarvoor ek die Here gebid het, dat hy vir my 'n antwoord moet gee, dat ek ook kan vanoggend sê, maar dit is wat die Here gesê het. Ek het gevra, maar hoekom word hulle name genoem? Hoekom word daar melding gemaak? Hoekom sê die skrywer van die evangelie van Markus dat dit Maria Magdalena, Maria die moeder van Jakobus en Salome is wat by hierdie plekke oral is? Wie weet nie hoekom was hulle name genoem? Want hulle was die enigste wat gebly het. Hulle was die enigste wat vasgestaan het. En ek wil vir julle sê, Petrus was nie daar nie. Judas wil ek nie eers van praat nie. Al die manne wat daar moes gewees het weggehardloop. Hulle het weggehardloop. Maar almal het weggehardloop. Maar die enigste mense wat gebly het, was hierdie vroue, want hierdie vroue kon dit nie in hulle hart kry om weg te gaan nie, of om weg te hardloop nie. O Here, 'n vrou het 'n sterk geloof in God. Al kan hulle soms niks doen aan die situasie nie, sal hulle daar wees, sal hulle bly. Hulle name word genoem, want dit is net hulle wat nie kans gesien het om weg te hardloop. Dit is net hulle wat kans gesien het om agter te bly. Hulle het geweier om vir Jesus te verlaat, selfs ten tye toe hy gesterf het aan die kruis. Weet jy, terwyl ek daar sit, het ek gesê, o Here, dankie vir vroue. Here, dankie vir vroue, dankie vir moeders. Is dit nie waar wat die woord van die Here vanoggend vir ons wil kom sê nie? Hoe dikwels hardloop mans nie weg nie? Hoe dikwels is dit nie so dat mans afwesig is nie? Ek wat jy sê. Maar dankie Here vir daardie vroue wat gebly het. Dankie Here vir daardie moeders wat gebly het. Hulle het nie net by hulle kinders gebly nie, maar hulle het veral by die Here het hulle gebly. Weet jy van sulke vroue? As ek vir julle vra, weet jy van sulke vroue? Ken jy sulke vroue? Ek dink jy is baie van daai vroue vandag onder ons. Ek my hart is op die seer wat die kerk so net sê. Want waar ek vandaan kom, weet ek dat op 'n
Paasfees Sondag is die kerk staan van. Mense moet, ek sal amper sê, beklei vir sitplek. Maar ons weet nie wat hier aangegaan het. Maar die vraag wat by my elke keer opkom, jy sal sê die vroue is altyd in die Nederland, maar die vraag wat altyd by my opkom is, waar sou die kerk van God gewees het, as die vroue nie gebly het? As die vroue nie daar gewees het nie. En ek wil iemand so sê, liewe gemeente, broers en susters, waar sou ek en u gewees het, as die vroue nie gebly het nie, liewe mans? Ons dank die Here vir u, liewe vrou. Dankie vir die voorbeeld, liewe moeder. Dankie dat julle selfs toe ons moeilik gewees het, en 'n man kan moeilik raak, dat julle nog steeds gebly het. Daar is so baie redes dat julle kon weggehardloop het, maar julle het altyd besluit dat ek sal vasstaan en ek sal bly. En daai dag, as daai vrou nie meer daar is, daai dag, as daai moeder nie meer daar is nie, dan sal jy dit voel. Daai dag en die tyd vorentoe sal bitter wees. Weet jy, geliefdes in die Here, ek het gekom en ek het gegaan. Ek het weggehardloop. Maar die moeder wat ek geken het altyd gebly. Sy het altyd gebly en sy het altyd die rigting gewys van God. Sy het gebly vir my, maar sy het veral gebly vir die Here. Ek sê die Here, dankie vir u vroue wat vanoggend hier sit. Dankie dat u gebly het. As 'n mens kyk, is redelik vroue. Die vroue is redelik in die kerk. En 'n mens kan net vir die Here sê dankie. Al bly hulle, al kom hulle nie dikwels by die kerk uit nie, hulle bly aan die voete van die Here. Dis waar ons krag vandaan kom. U onthou die verhaal van Maria, wat 3 keer by die voete van die Here gesit. 1 keer om Jesus se voete te salf met naardeskolie. En die tweede keer waar sy gesit het en na hom geluister het. En die derde keer met Lazarus se sterfte, wat Maria aan die voete van die Here kom neergeval het en gehuil het en gesê het, Here, as u daar was, sou my broer nie gesterf het nie. Dis moeders. Dis wat ek gesien het en ervaar het. En die grootmoeders wonder altyd, hoekom sê ek vir u moeder? Want ek sien as iemand wat ek van die Here ontvang het, wat daar is aan die voete van die Here. Geliefdes in die Here, dit is net die evangelie van volgens Markus, wat vertel van die vroue se gesprek toe hy by die graf gekom het. En wanneer hulle by die graf kom, dan vra hulle vir mekaar, wie sal vir ons die klip voor die ingang van die graf wegrol? Die woord van God leer ons, in hierdie teks sê iemand vir ons, dat die klip baie groot was. So hy was heel moontlik, heel waarskynlik baie swaar. En hulle wil weet, wie sal vir ons die klip wegrol? Dit was hulle se bekommernis, dit was hulle onmiddellike bekommernis. En wat hulle basies gevra het is, wie sal werk om die klip weg te kan rol? Of om die klip weg te kan beweeg? Maar ek wil vandag vir u sê, but the resurrection doesn't need a worker. The resurrection, what it needs is a witness, not a worker. En wanneer hulle opkyk, dan sien hulle maar die klip is daar weggerol. Die klip is klaar weggerol. En dit ondersteun wat ek net vir julle gesê het, dat resurrection, die opstanding, het nie 'n werker nodig nie, maar die opstanding het 'n getuie nodig. En wanneer hulle opkyk en hulle sien die klip is weggerol, dan is dit God wat besig is om vir hulle getuies te kan maak. Wanneer God die werk doen, dan kan ons net getuies wees. Our salvation is not about our work. God did the work already. We just need to be witnesses. The work of salvation is not ours. It doesn't depend on us. There's nothing that we can do anyway about it. The work of the salvation
is the Lord's. God through Jesus Christ paid it all. Ek weet nie of u ook hieroor die afgelope kerkmusiek geluister het. Ek is mos 'n kerkmens en as ek wil lekker is, dan luister ek kerkmusiek. Daar is niks wat ander musiek aan my kan doen nie. You just need to be a witness. Vanoggend moet jy ook net 'n getuie wees. Dis al wat die Here wil hê. Daar's niks wat ons in die saak kan doen nie. Geliefdes in die Here, en dan moet ek nog leer aangaande hierdie teks is dat normaalweg was die liggaam van 'n oorledene gesalf tydens die begrafnis. Maar iemand nog mooi hoor. Maar volgens die evangelie Markus, omdat dit al so laat was toe Jesus begrawe was hulle genoodsaak om die salwing uit te stel tot na die Sabbat, want dit was alreeds die begin van die Sabbat. Dit was Vrydag laat aan in die begin van die Sabbat, en ons weet mos dat in die Bybelse tyd was daar nie gewerk op 'n Sabbat nie. En dat sy liggaam in die graf van Josef van Arimatea gaan neerlê met die gedagte om terug te kom die dag na die Sabbat om die liggaam te salf. Maar weet jy wat hierdie teks vir ons? Hierdie vroue het nooit die kans gehad om die liggaam te salf nie. Want weet jy, toe hulle daar kom, was Jesus reeds al opgewees. Jo. Hier dan. Jo. En ek het dit vir myself gedink, Here moet tog nie dat ek enige iets uitstel wat ek vir U moet doen nie. Moenie laat ons uitstel nie, broers en susters. Moenie laat ons sê ek sal dit eers daai tyd doen nie. Moenie as die Here jou roep sê nee, maar ek kan nog 'n bietjie wag nie. Here, gee my nog 'n bietjie kans. Dit sal te laat wees. Dit sal vir U te laat wees. En die teks vertel vir ons, en hierdie vroue het reukolie saamgeneem. They wanted to freshen up, or let me put it like this, to sweeten up the decaying body of Jesus Christ. They wanted to make death smell sweet. Het jy dat woord? They wanted to make death smell sweet. Hulle wou hê dat die dood moes lekker ruik, maar jy kan nie die dood laat lekker ruik nie. Jy kan dit nie doen nie. Jy kan nie verrotting laat lekker ruik nie. You can't sweeten up death. You can't make death to have a sweet aroma. I couldn't. Dit is nie hoe dit werk nie. Hulle wou die dood laat lekker ruik, maar dan kom God en hy sê, julle wil die dood laat lekker ruik, kom ek maak so, ek vat die dood totaal en al weg. Ek vernietig die dood totaal en al. Want dit is wat hy gedoen het aan die kruis van Christus. I will get rid of death altogether. En wanneer hulle daar aankom, dan sien hulle wat God gedoen het. My mense, ek wil vir julle so sê, ja, kom ek gaan eens vir my hierdie prentjie. Daar was 'n engel in die graf, soos die woord van die Here vir ons geleer het, 'n manspersoon met wit aan, wat in die regterkant gesit het. En die aankondiging van hierdie engel was uit die graf uit. Kom ek sê ons 'n bietjie anders. Die aankondiging van hierdie engel was uit die leë graf uit. Hierdie aankondiging is die evangelie. Hierdie aankondiging is die blye boodskap aangaande Jesus die Christus van God. Die eerste plek waarvan die evangelie in hierdie tyd verkondig word, is die leë graf. Hierdie graf het Jesus eers ontvang, maar hierdie graf moes Jesus weer opgee. As ek dit so kan stel. Die evangelie word verkondig van 'n plek wat Jesus ontvang het en 'n plek wat Jesus weer moes opgegee het. En wat die evangelie vir ons vandag sê is, hy gaan in die graf in dood, maar hy kom uit die graf lewend. Jo, ek weet nie wat ek vir u sê, wat was die gevoel wat ek kry
toe die woord van die Here so na my toe kom. Hy gaan aan die graf in lewend, en dit is die kern van die evangelie, dat Jesus in die graf ingegaan het dood, en dat hy die graf uitgekom het lewend. En dit is die prentjie wat gebeur op 'n Sondagoggend. Iemand mag dalk vanoggend die huis van die Here ingestap het, dood. Moet ek iets by sê? Moet ek iets by sê? Maar deur die lewensveranderende krag van God in Jesus Christus kan u vandag hier uitstap lewend. Dit is wat hierdie God kan doen. Dit is wat hierdie God kan doen. Dit is die lewegewende krag van God in Jesus Christus. Daar was daar toe ons dood was aan ons sondes en oortredinge, maar ons was lewend gemaak deur die krag van God deur Jesus Christus. So geliefdes, dit maak nie saak hoe dood die situasie is, die omstandighede van u hart is nie. U kan vandag lewend hier uitstap. U kan vandag opgewek kan hier uitstap. Van hierdie God wat ons dien. Ja. U kan weet jy, hierdie lewensveranderende krag van God kan u wat vandag as 'n sondaar hier kom ingestap het, as 'n saint hier laat uitstap. Maar laat ons dat die woord van God ons benadering. Ek wil vir u sê, die leë graf is nie 'n bewys van die opstanding nie. Die opgewekte Christus is 'n bewys van die opstanding. Nie die leë graf nie. Dit is nie die leë graf wat betekenis gee aan opstanding nie, maar dit is die opstanding wat betekenis gee aan die leë graf. En wat probeer ek daarmee sê? Dit beteken, omdat Jesus Christus opgewek is, sal my graf ook eendag leeg wees. En daarvoor kan ons net die Here dank. En die bewys van die opstanding is daar, want so baie het Jesus lewend gesien. Dit is wat dit. En die bewys van die opstanding is daar, want so baie het Jesus lewend gesien nadat hy gesterf het aan die kruis, nadat hy dood is aan die kruis. Geliefdes, behalwe dat hy in die ander evangelies, jy sal onthou, aan Maria Magdalena verskyn het, jy sal dit onthou, vertel Paulus in 1 Korintiërs 15, wat ons net nou van gehoor het, wat Suster Borrelli gelees het, dat ook Cephas, hy ook in Cephas verskyn, en dan het hy self teks gesê, en dan het hy die 12 disippels verskyn, so Cephas en die 12 is getuies, want hulle het die Here gesien, maar dit vertel vir ons verder, dat hy aan 500 broers tegelijkertijd verskyn het. Weet nie, geliefdes in die Here, ons kan sê, maar Cephas kan dan dronk gewees het, en hom misgis het, en die 12 kan dronk gewees het, en hom misgis het, maar hoe is dit moontlik, dat 500 broers kon dronk gewees het, en hom misgis het? Hoe is dit moontlik? Paulus vertel verder, hy gaan verder na eerste hoofstuk in 1 Korintiërs 15 die gesê, dat Jakobus en al die apostels het ons gesien. Hier Paulus gaan iemand verder om name te noem van die getuienis. Hy wil mense uitwys. Hy sê dat indien daar enige twyfel in jou gedagtes is, al hierdie mense het Jesus gesien en hy was lewend nadat hulle hom gesien het aan die kruis hang op Golgotha en gesterf het. Maar wat Paulus eindig deur te sê dat hy self vir Jesus gesien het. En wat Paulus basies sê, is dat as jy steeds niemand glo nie, wat ek jou vandag vertel, ek het die Here gesien. Nou kom ons by ek Paulus nie. Ek ben. En ek weet baie mense mag dalk vandag redeneer dat al hierdie mense dood is, Paulus en Kleis. Soos vir ons kan nie te gemaklik wees met wat hulle gesê het nie, maar laat ek vanoggend vir julle iets vertel. Ek staan vanoggend hier soos Paulus, en ek getuig soos Paulus, en ek sê ek het die Here gesien.
saw Him lifting up my soul. I saw Him giving me joy that is unspeakable. I saw Him giving me peace that this world won't ever understand. Ek het Homself gesien en daarom kan ek vanoggend sê, ek het die Here gesien. Ek het die Here gesien. Die steen is weggerol, die graf is leeg, hy leef, hy het opgestaan, want ek het hom gesien en ek sien hom nog daagliks in die dinge wat hy vir my doen. En ons enige ander getuies vanoggend tussen ons wat kan sê, ek het die Here gesien en dat die lewe. As daar enige ander getuies hier vandag wat kan sê, maar ek het die Here gesien. Het ons enige getuies wat kan sê, hy leef, hy waarlik opgestaan. Ek het hom gesien in die dinge wat hy daagliks vir my doen. Geliefdes, so dikwels sê ons dat die Here opgestaan het. Ek wil nog by 'n ander punt kom. Ons sê dat die Here opgestaan het en dat hy lewe, en ons spreek daarvan, ons vertel mense op die straat daarvan. As ons hierin gaan, ons vertel vir mense, ons sê die Here het opgestaan. Dit is hoe ons mekaar anyway groet in hierdie tyd, en dit is wat ons sê. Maar is hierdie realiteit sigbaar in ons lewens? Kyk, jy kan met jou blou praat. Maar is dit sigbaar in ons lewens? As ons glo dat Jesus Christus gesterf het en dat hy opgestaan het, hoekom is dit dikwels nie sigbaar in ons lewens nie? Hoekom is dit nie sigbaar in die keuses wat ons maak nie? Hoekom is dit nie sigbaar in ons gesprek en ons leefstyl nie? Hoekom is dit nie sigbaar in ons vriendskap en verhoudings nie? Hoekom is dit nie sigbaar in die manier waarop ons iemand ons geld spandeer nie? Hoekom is dit nie sigbaar in die manier waarop ons anders behandel nie? Hoekom is dit nie sigbaar in die manier hoe ons kinders grootmaak nie? Hoekom is dit nie sigbaar nie? Geliefdes, as ons glo dat Jesus opgestaan het uit die dood, dan het ons nodig om ons gehoorsaamheid en ons toewyding aan Christus 'n stapie hoër te neem, soos hy vir ons hoër geneem het, toe hy vir ons opgelig het aan die kruis op Golgotha. Dat het nodig geword dat ons selfondersoek instel en vra, reflekteer my lewe die opgestane Christus. Reflekteer my lewe die opgestane Christus. Wys my lewe dat Christus opgestaan het. Wys my lewe dat Jesus Christus leef. Ons kon net wel dood gewees het, geliefdes, as Christus nie opgestaan het nie. Maar sy doodsertifikaat het my geboortesertifikaat geword. En sy opstanding het my lewensversekering geword. As iemand hierdie versekering het, die mense, ek is nie by die, ek gaan nou huis toe. Ek is nie by die. Mag ons Christus se opstanding in die dood in ons lewens so ervaar, dat elkeen van ons, soos ons hier is vanoggend, soos Maria en Paulus van ons getuig, ek het die Here gesien. Mag ons lewenswandel van so 'n aard wees, dat ons mense sal oortuig dat Christus opgewek is, dat hulle hierdie Christus sal kom soek, en dat hierdie Christus wat in ons lewe, ook in hulle sal lewe. Ek wil vir vandag sê, ons moeilike tye, moeilike omstandighede sal ons in hierdie lewenspad ervaar. Tye van absolute donkerte, maar vandag kom die woord van die Here en hy sê vir ons, dat daar was donkerte gewees, van dood, daar was donkerte van in die graf wees, maar die steen is weggerol. En die graf is leeg. Vandag kom die Here vir ons om aan te sit aan die feestafel van die liggaam en die bloed van sy seun Jesus Christus. En daardeur wil hy vir ons 'n opdeur wys. 'n Opdeur van sy opgraf, maar ook 'n opdeur waar ons kan vrylik na hom toe gaan. Maar ek het Vrydag gesê dat hierdie liefdeskraan sal op 'n stadium toegedraai word. Wanneer dink ons sê ja? Op 'n stadium sal dit toegedraai word. Maar die deur is nou oop, geliefdes. Die Here het opgestaan. Ja, hy het waarlik opgestaan. Amen. Kom ons sluit ons